Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Dinsdagoggend. Ja, gelofte dag vandag. Ons het 'n diens hier in Wenen om 9:00. Jy is baie welkom om by te woon ook. Maar ons is besig met Johannes 8 vers 24. Ek wil hê jy moet dit uit die Bybel ook gaan lees. Vers 24 sê: "Daarom het ek vir julle gesê dat julle in julle sondes sal sterf. Want as julle nie glo dat ek is nie, sal julle in julle sondes sterf." Geliefdes, daar's geen twyfel dat Jesus God is nie. Hierdie vers stel dit baie duidelik. Jy weet, ek het ander dag 'n gesprek gehad weer met Jehovah getuies. Hulle probeer dit verdraai en op die Bybel op 'n ander manier vertaal dat jy dit kan wegvertaal. Jy kan nie. As jy die Bybel aanvaar as God se woord, dan is daar net geen twyfel dat Jesus God is nie. So, jy moet dit onthou. Gaan lees nou weer hierdie vers, want as julle nie glo dat, en dan sien jy daar ek is, in die Grieks ego eimi, absolute verwysing na die ek is van Exodus. So, wat Jesus hier sê is, as jy nie glo dat hy God is nie, dan gaan jy in jou sonde sterf. Dan is jy verlore. Daar is nie 'n ander plan nie. Daar is nie 'n plan B of 'n ander opsie nie. Die enigste manier hoe ek en jy gered kan word, is deur die genade wat ons ontvang deurdat ons glo in die Here Jesus Christus as ons saligmaker en ons verlosser. Hy wat God is, wat mens geword het, om in ons plek die straf te dra. Daar is nie 'n ander evangelie nie, julle. Amen. Here almagtige God, baie dankie ook vir hierdie teks. En ja, Here, ons bely vanoggend dat ons glo in die Here Jesus Christus. Dat hy leef, dat hy opgestaan het, en dat hy God is. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.